Goeiemôre. Baie hartlik welkom by hierdie erediens van ons hier op 21 April 2024 in Lux-Mundi. En ons gaan vanmôre na die tema kyk. Ons neem verantwoordelikheid vir mekaar. Hier in Galasiërs 6 vers 1 tot 10. Kom ons lees saam uit die woord van die Here. Broers, as iemand in een of ander sonde val, moet julle, wat julle deur die gees laat lei, so iemand in 'n gees van sagmoedigheid reghelp. En pas op, jy kan self ook in versoeking kom. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. As iemand hom verbeel, hy is iets, en hy is niks, bedrieg hy homself. Laat elkeen sy eie doen en late ondersoek. As dit goed is, kan hy daarop trots wees sonder om dit met die van 'n ander te vergelyk. Elkeen sal rekenskap moet gee oor wat hy gedoen het. Iemand wat onderrig ontvang in die woord van God, moet sy leermeester laat deel in al die goeie dinge wat hy het. Moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. En wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die gees saai, sal van die gees die ewige lewe oes. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie, want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Solank ons die geleentheid het, moet ons dus aan almal goed doen, veral aan ons medegelowiges, die huisgesin van God. Tot sover. Ons neem verantwoordelikheid vir mekaar. Kyk, ons is hier by die derde hoofdeel van die brief aan Galasiërs. Hier van vers 13, 5 vers 13 tot 6 vers 10. En dit handel oor ons as vrygespreekte mense. God het ons vrygemaak en hoe moet ons met hierdie vryheid van ons omgaan? Hoe moet 'n Christen sy vryheidslewe leef? Mense wat deur God vrygespreek is, sê hierdie gedeelte, doen drie dinge. Hulle is lief vir mekaar, 5 vers 13 tot 15, hulle laat hulle deur die gees lei. Die gees is in beheer van hulle lewe. Vers 16 tot 26. En dan 6 vers 1 tot 10. Hulle neem verantwoordelikheid vir mekaar. Hoe help jy byvoorbeeld iemand, 'n gelowige wat 'n misstap begaan het, wat in 'n versoeking geval het, wat in sonde beland het? Nou sê vir ons eerstens, wat 'n gelowige wat die gees van God gelei word, nie doen nie. Hy kyk nie vanuit die hoogte op die een deur wat 'n misstap begaan het nie. Jy weet, hierdie vingerwysend, ek het mos vir julle gesê, dit is hoe Saartjie is. Sy hou haar vir niet so hoog heilig en kyk nou. Daardie vingerwysing na ander. Weet jy, hier is geen verlekkering in die ander se val. Hier is geen selfverheffing oor, ek is so beter as die ander nie. Hier is geen hoogmoed nie. Dit is ook nie dat 'n mens 'n ander pad kyk
wanneer iemand 'n misstap begaan het nie. Jy weet, hierdie ek sien nie, ek hoor niks nie, ek praat niks nie, ek ignoreer die ander een soos 'n stopstraat. Of ek het nie tyd om betrokke te raak. My lewensenergie is net soveel. Ek het net soveel geesenergie. En dan kan 'n mens ook sê, baie keer bedoel 'n mens goed om te gaan help, maar jy stap met 'n bloedneus weg. Daarom kyk ek liewer in 'n ander pad. Nou Paulus sê, hierdie Kains gesindheid gaan nie op nie. Hierdie gesindheid, is ek my broer se oppasser dan? Moet ek dan 'n oogie oor die ander een hou? Hy is mos groot genoeg om na homself te kyk. Of, as sy of hy my hulp wou hê, my raad wou hê, ek is daar, hulle moet net kom vra, en buitendien sal ek nie sommer my neus in 'n ander se sake druk nie. Ek meng nie ongevraagd in nie. So, mens kyk, wat 'n geesvervulde Christen nie doen nie, is nie selfverheffing, hoogmoed, het hierdie verlekkering nie, in 'n ander se val, se misstap nie, of dit hulle totaal ignoreer, of heeltemal onbetrokke wil wees nie. 'n Geesvervulde kind kyk anders daarna en tree anders op. En weet waar begin Paulus? Paulus wil sê, weet jy, ons is almal stikkende mense. Ons is almal gebroke mense. Ons is almal mense met blinde kolle. Daarom is ons vir mekaar verantwoordelik. In 6 vers 10 sê hy, ons is die huisgesin van God. En wat hou doen 'n huisgesin? 'n Huisgesin sien om na mekaar. Nou, 'n gelowige aan die een kant, besef sy eie gebrokenheid. Sy eie weet ek het blinde kolle. Aan die ander kant het 'n gelowige die gees van God. In 16 tot 26 praat hy oor die vrug van die gees van God. Wanneer die gees van God jou lewe beheer. En dan noem hy een van daardie aspekte van die vrug, sagmoedigheid. So, en dis wat ek en jy moet besef. Ek moet my oopstel om ook reggehelp te kan word. Ek moet ook my oopstel dat ander een van my sê, weet jy, het jy dit raak gesien? Is dit nie dalk 'n blinde kol by jou? So ek moet ook vir ander medegelowiges die geleentheid gee om by my lewe betrokke te kan wees. Gelowiges is verantwoordelik vir mekaar en help mekaar. Maar weet jy, hoe doen hulle dit? Hulle doen dit nie met 'n gees van beterweterigheid nie. Maar met die gees van God, wat sagmoedigheid in ons lewens bewerk. En sagmoedigheid is om nie bo te staan en op jou broer neer te kyk nie, of jou suster neer te kyk nie, maar om langs hulle te gaan staan. Dit is 'n facet van die Heilige Gees. Pas dit toe, want dit is wat die Gees in jou lewe wil inwerk. Sagmoedigheid. Laat die Gees dit doen in jou en my lewe.
Dis die eerste ding wat hy sê, ons moet verantwoordelikheid vir mekaar neem. En weet jy, een mens kan net verantwoordelikheid vir mekaar neem, as jy ook verantwoordelikheid vir jouself neem. En daarom die volgende wat hy wil sê, neem verantwoordelikheid vir jouself. Hou jouself ook dop. Jy het blinde kolle. Jy kan ook in versoekings val. Jy kan ook misstappe begaan. Ken jouself. In 'n ander gedeelte as Paulus oor soortgelyke goed praat, dan sê hy, wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. So belangrik is hierdie verantwoordelikheid vir jouself neem, dat hy dit verder uitbrei in vers 6 tot 8. Maar nou gebruik Paulus 'n ander beeld. Hy gebruik die beeld van 'n oesland. Jou lewe is soos 'n stuk grond waarop jy boer. En elkeen is die boer van sy eie lewe. Vir die resultaat van jou boerdery kan ons niemand anders blameer nie. Saai jy bossies in jou lewe, sal bossies opkom. En so bewerk jy jou eie ondergang. As die Gees jou lewe beheer, as die Gees op jou grond boer, sal die Gees die lewe in jou bring. Het jy gesien wat die resultaat van die Gees se werk op ons grond wat hy boer, op hierdie lewensgrond wat hy boer? Nou sê hy dit baie anders, hè. Hy sê, jy sal nie moeg word om goed te doen. Wanneer die Gees in jou werk, is een van die resultate van sy werking, jy sal nie moeg word om goed te doen. Maar kyk nou wat doen hy, nee? Hy het eers gesê in 16 tot 26, oor die vrug van die Gees, vat hy sagmoedigheid en hy pas dit toe. Goedheid is ook die vrug van die Gees, ook 'n facet van die vrug van die Gees, nou vat hy goedheid en hy pas dit toe in ons lewe. Jy sal nie moeg word om goed te doen nie, want goedheid is 'n kenmerk van die vrug van sy Gees. En weet jy, dit beteken dat ek nie met my broer of suster wat 'n misstap begaan het of met ander geduld sal verloor nie. Ek kan baie keer voel, maar ek bereik niks. Ek kom nêrens met hulle nie. Maar jy mag nie ophou goed wees vir hulle. En dan sê verder, wees goed vir jouself. Ons is partykeer verskriklik hard op onsself. Ons kastei onsself. Ons straf onsself. Nee! Kyk goed na jouself. Wees ook sagmoedig met jouself. En wees ook goed vir jouself. Dan sê jy derde ding, wees ook goed vir die ander mense wat nie in die gemeente is nie, vir die mense wat nie glo nie, vir die mense daar buite die gemeente, wees ook goed vir hulle. Laat goedheid die grond wees, die vrug wees van God se werk in jou en my lewe. Help mekaar so, sê hy. En wanneer ons mekaar so help, dan vervul ons die wet van Christus. En sal jy vir my vra, wat is die wet van Christus?
Die wet van Christus beteken hoe Jesus God se wet geïnterpreteer het en toegepas het. Dink 'n bietjie mooi as hy sê: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, siel, krag en verstand en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die wet van Christus. Kom ons sluit af. Gelowiges is afhanklik van mekaar. Daar's 'n interafhanklikheid. Hulle is saam verantwoordelik vir mekaar. Hulle dra mekaar se laste. En weet jy wanneer mens so betrokke is en met jou hart so daarmee omgaan met sagmoedigheid en goedheid soos die Gees dit in ons wil werk, sal ons nie koud, ongevoelig, harteloos, hoogmoedig of enige van daardie beterweterige gesindheid hê nie. Ons sal die Gees van sagmoedigheid en goedheid hê. Amen. Kom ons bid saam. Here, ek stel my vanoggend oop voor U. Aan die een kant wil ek ander toelaat om by my lewe betrokke te raak. As dit bemoediging is dat ek hulle vir ook die ruimte gee om my te mag bemoedig. En as ek deur donker dieptes gaan, dat hulle ook my hand mag vashou en my daardeur help. Here, dat ek sal toelaat dat ek ander se liefde in my lewe kan ontvang. Aan die ander kant, Here, hoe ek teenoor medegelowiges optree, dat ek ook verantwoordelikheid sal aanvaar vir my broer en my suster, vir die huisgesin van God, in die Gees van sagmoedigheid en goedheid. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader, die bystand en die troos van sy Gees met u gaan. Amen. Ek mense engle tale, maar dis nie uit liefde nie. Is my woorde hol symbole, klanke sonder melodie. Al kan ek geheime uitleg, aarde duur geloof verset. Of al het ek al die kennis sonder liefde. Like no.